kom dis klas. Kan ek net klaar stroop asseblief? Ek kom nou. Hallo juffrou, ek is hier so vir Gieu. Nee, Albert. Gieu is nie net in die milies nie. Geografie is om meer as net die pracht te sien wat jou oog vasvang. Maar dit is die bestudering van die natuurlike prosesse en help ons om landskappe, oseane en ekosisteme te verstaan, waardeer en bestudeer. Geografie is werklik, lewend en relevant ten opsigte van dit wat om ons daarbuiten aangaan. It seems to me that the natural world is the greatest source of excitement, the greatest source of visual beauty, the greatest source of intellectual interest. It is the greatest source of so much in life that makes life worth living. Ongelukkig kan die probleme van ons wêreld nie geïgnoreer word nie, maar moet in ag geneem word en mense motiveer om die poging aan te wend om die wêreld 'n beter plek te maak. Hierdie probleme is oorlog, globalisering, aardverwarming, klimaatsverandering, besoedeling, uitputting van grondstowwe, sowel as habitatsvernietiging, net om 'n paar te noem. In geografie is dit 'n prioriteit om vaardighede te ontwikkel, insluitend interpreteer, analiseer, ontwikkeling van kritiese denke, probleemoplossing en rekenaarvaardighede, net om 'n paar te noem. Ek self as 'n student wat my hele lewe sien ontwikkel in die geografiese rigting, het navorsing gedoen oor verskeie beroepe en dit sluit in die volgende. Geography explains the past, illuminates the present, and prepares us for the future. What could be more important than that?